Goeienaand en baie welkom by Boekevat het 8. Junie maand is jeugmaand en as jong mens in die bediening is dit vir my 'n voorreg om vanaand met jou te kan deel. Vanaand lees ons uit Galasiërs 6 vers 10 wat vir ons sê: Solank ons die geleentheid het, moet ons dus aan almal goed doen, veral aan ons medegelowiges. Hierdie vers beklemtoon liefde en omgee teenoor mekaar. Elke dag, solank as wat ons tyd het, solank die geleentheid oor ons pad kom. En met dit wil ek jou herinner, tyd loop uit. Lewe gee ons nie eindelose kanse om lief te wees en om te gee nie. Elke dag wat jy het, bring 'n nuwe oomblik om iemand anders se lewe te beïnvloed op 'n goeie manier. Verder beklemtoon Paulus veral aan ons medegelowiges. In ander vertalings sê hulle veral aan die huisgenote van die geloof. Jy hoor die term baie en dis omdat ons die huis van God deel. In jou huisgesin het jy 'n verantwoordelikheid aan jou familie, so ook in God se familie. Ons kyk veral na mekaar. Dit hoef nie iets groot te wees nie. Iets so eenvoudig soos 'n koffie vir iemand koop wat 'n afdag het, of om iemand te bel wat jy lanklaas mee gepraat het, te hoor hoe dit gaan met hulle of 'n bemoedigende boodskap vir hulle te stuur. So ek wil jou uitdaag, gaan leef dit uit. Elke dag, solank jy die geleentheid het, doen goed aan almal, oral waar jy kan. Kom ons bid saam. Liewe Vader, dankie vir die geleentheid om deel te wees van u huisgesin. Ek vra, lig aan ons uit elke dag waar ons geleenthede het om iemand se dag beter te maak en om u liefde uit te sprei. Dankie en lekker aand.